Geliefdes in ons Here Jesus, goeiemôre. Baie hartlik welkom in ons saamwees vanmôre. Vandag is die Sondag na Hemelvaart en ons het in ons saamwees die wonderlike voorreg om juist die teenwoordigheid van die Here wat op 'n besondere manier ook ervaar word in die Hemelvaart te kan vier vandag. Mag die Here elkeen van ons baie ryklik seën dan vanmôre en mag ons ook werklik die teenwoordigheid van die Here op 'n besondere manier ervaar. Net enkele afkondigings namens die Kerkraad. Ons verbondsonderrig, ons wil tog vra dat jy asseblief die ouers en die kinders les 14 van die verbondsonderrig net sal doen hierdie week. Dan die Pinksterdienste. As die Here wil, begin ons Pinksterdienste vanaand en dit sal aangaan tot eerskomende donderdag, die 28ste Mei. Die dienste sal almal 6 uur uitgesaai word, ook op die Facebookblad. Ons sal weer vir die skakel stuur. Dis dan van vanaand af tot eerskomende donderdag. Dan ons lidmate wat hierdie week verjaar, wil ons baie hartlik geluk sê. In die Fransie Venter verjaar vandag. Môre is Anja Venter, dis ouma en kleindogter wat so saam verjaar. Aritron ook die 25ste môre. Ria Kleinhans is die 26ste, saam met Leonard Chini Jr. Nadia Herman verjaar die 27ste Mei. Die 28ste is Helene van Niekerk en die 29ste Bronson Turner. Ons bid u die ryke seëninge van die Here toe en ons glo en vertrou ook dat daar vir elkeen van u 'n baie mooi en besondere jaar wag. Geliefdes, is dan ons voorbidding, waar ons steeds vra dat ons voorbidding sal doen vir ons land en die wêreld en die vreemde omstandighede waarin die coronavirus ons tans geplaas het. Ons weet dat die Here in beheer is en daarom pleit ons ook vir sy beskikking, sy beskerming en sy bewaring. En in daardie lyn wil ons dan ook vra dat ons ook voorbidding sal doen vir die Here, dat ons kerke weer kan open, sodat ons opnuut op hierdie wyse ook die gemeenskap van die gelowiges kan beleef. Ons afkondigings dan, ons gaan voor die erediens vanmôre saam sing gesang 6. Gesang 6, die eerste vers, juis ook daardie wonderlike saamweeslied, die belydenis, God is hier teenwoordig, laat ons bidend nader. Ons dank die Here vir hierdie medium, dat ons ook met mekaar kan praat vanmôre, en daarom besing ons hierdie teenwoordigheid van die Here. Maar voordat ons dit saam sing, kom ons word net vir 'n oomblik stil voor die Here. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy wat trou bly tot in alle ewigheid en wat die werke van sy hande nooit sal laat vaar nie. Ontvang daarom die seën van die Here vanmôre, geliefdes. Daar is genade, barmhartigheid en vrede vir u van God ons Vader en Christus Jesus ons Here deur die kragtige werking van die Heilige Gees.
Liewe gemeente, dit is altyd die wonderlike troos dat die Here ons groet, dat die Here ons seën. Wat 'n groter genade dat die Here op so 'n manier ook naby ons kom. En die nabyheid van die Here en die teenwoordigheid van die Here is vir ons altyd 'n groot troos. Daarom kan ons vanmôre ook in ons loflied daaroor sing, Gesang 294, ons geliefde op berge en in dale, en oral is my God. Ja, ook in ons lewe, of ons hoog bo is, of ons onder is, waar ons ook al mag swerwe, ons weet, God is daar. As ons gedagtes swewe, styg, ook daar is God. Ja, omlaag en hoog vir ewe, oral is my God. Ook die 4de vers, roem Christen, my hele lewe is veilig in my God. Wat 'n wonderlike troos kan ons nie daarin kry nie. Wat ook al met my gebeur, selfs in die doodse bande, oral is my God. Gesang 294, vers 1 en vers 4, tot lof van die Here. O berge en in dale, en oral is my God, waar ons op telke male mag swerwe, daar is God, waar ons gedagtes swewe, of styg, ook daar is God. Omlaag en hoog verhewe, ja, oral is my God. Roem Christen, heel my lewe is veilig in my God, waar alles my begewe, of waar ek lei is God, waar troue vriende hande nie red nie, daar is God, selfs in die doodse bande, ja, oral is my God. Liewe gemeente, een van ons grootste troos wat ons kan in hierdie lewe hê, is die feit dat die Here bemoeienis maak met ons. Ja, dat hy 'n saak met ons het, dat hy 'n pad met ons stap. En een van die verhale in die Bybel, wat juist hierdie bemoeienis van die Here so sterk beklemtoon, is die uittogverhaal uit Egipte. Daar waar die Here sy volk gaan haal het uit 'n slawehuis uit. En dan het hy hulle aangebring by die berg Sinai. En daarso lees ons dan in Eksodus 19, dat op die 3de dag, toe dit môre word, was daar donderslae en blitse, en 'n swaar wolk op die berg, en die geluid van 'n baie sterk bassein, sodat die hele volk wat in die laar was, gebeef het. En die hele berg Sinai het gerook, omdat die Here in 'n vuur daarop neergedaal het, en sy rook het opgetrek soos die rook van 'n oond, en die hele berg het vreeslik gebewe. Die Here kom maak bemoeienis, hy kom praat, hy kom as ware uit die hemel uit, en hy kom na hierdie volk toe, deur donderslae en blitse in 'n swaar wolk, hierdie verskyning van God. Ons kan ons net indink hoe hierdie belewenis van hierdie volk was, met hierdie berg wat bewe, en die rook, en die vuur, en die donderslae, en dan kom hierdie woord, daar van die berg af. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag
van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. En toe die hele volk die donder sla, en die blitse en die geluid van die besuin en die rokende berg bemerk, en die volk het gesien en gebewe en op 'n afstand bly staan, en hulle het vir Moses gesê, spreek u met ons, dat ons kan luister, maar laat God nie met ons spreek nie, anders sterwe ons. So het die volk dan op 'n afstand bly staan, maar Moses het nader gegaan na die wolke donkerheid, waar God was. Liewe broeder en suster, as God praat dan, gaan ons ook sidder as ons hierdie wet as 'n spieël vanmôre voor ons ophou. Dan moet ons voor die Here kom staan en sê, Here, maar mag ons voor u staan. Sal Moses nie maar eerder vorentoe tree nie. Ons het baie meer. Ons het die Here Jesus. Maar Moses het nader gegaan na die wolke donkerheid waar God was. Hemelvaart herinner ons dat Jesus in die wolk by God is. En daarom met ons harte ontbloot voor God, kom ons nader in Christus Jesus vanmôre die Here. As ons ook ons sonde voor die Here bely en vir hom sê dat ons skuldig staan voor God. Ons gaan dit met die woorde van Psalm 25 vers 2 doen. Leer my, Heer, u regte weë. Wys u vir my die regte pad aan. Lei my asseblief my dwaalende gedagte, want die redding is ek alleen van u te wagte. Psalm 25 vers 2 as skuldbelydenis. Wys die regte pad my aan.
Liewe gemeente, nou het ons wonderlike nuus. Dis die apostel Johannes wat in sy eerste brief sê, my kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus, die regverdige. Weet jy wat die Hemelvaart vir ons beteken? Jesus daar by die Vader, wat vir ons sy kinders voorspraak doen. En dan die wonderlike nuus, Romeine 8 vers 1. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want liewe broeder en suster, as ons in Jesus Christus is, dan lewe ons onder die heerskappy van hierdie Jesus. En hierdie Jesus wat vir ons intree by die Vader. En op grond van sy dood is ons sonde vergewe. Ontvang daarom vanmôre die vergifnis van die sonde met daardie blye nuus. Wie die sonde in opregtheid bely, die Here sê, ons sonde is vergewe. Maar broeder en suster, ons moet ook bewus daarvan wees dat die Here ons waarsku, dat as ons sy liefde verwerp, sy genade nie wil aanneem nie, as ons op ons eie wil leef, en ons harte voor God nie wil uitstort nie, dan sal die toorn en die straf van God op ons bly. Vreeslik is dit om te val in die hande van die lewende God, sê die Hebreërs skrywer. Broeder en suster, maar ons vryspraak maak ons so opgewonde, dat ons vanmôre ook daaroor wil sing, Gesang 43, die tweede vers. Heiland, aan U al ons dank en aanbidding, U het ons kom soek, ons van sonde gered. Gesang 43, vers 2. Geliefdes, en nou, bevry, nuut gemaak, opgewonde en bly, kom ons bely ons geloof, saam met die kerk van alle eeue, saam met gelowiges, wat oor lande heen, oor die wêreld heen, in ons lewende God glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here. Hy wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is en ter helle neergedaal het. Maar wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel, en daar sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene en Christelike kerk, aan die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergifnis van sondes, aan die opstanding van die vlees, en ek glo aan 'n ewige lewe.
Amen. Liewe gemeente, in aansluiting met Hemelvaart wat ons donderdag gevier het, lees ons vanmôre die eerste hoofstuk van Handelinge hoofstuk 1. Ons gaan saam lees vanaf die 6de vers. Dit is 'n boek wat geskryf is deur die apostel Lukas, of nie die apostel nie, deur Lukas. Dit was sy tweede brief wat hy geskryf het, die evangelie volgens Lukas het hy ook geskryf, en dan gaan hy nou aan in die verhaal, en hy sluit as ware Lukas af met die Hemelvaart, en hy begin ook Handelinge met die Hemelvaart, en dan die werk van die kerk ook daarna. Handelinge 1, ons gaan saam lees vanaf die 6de vers, maar voordat ons saam lees, kom ons buig eers ons hoofde in gebed. Ons Hemelse Vader, dis met groot opwinding dat ons vanmôre weer saam kan wees, en die vreugde van die teenwoordigheid ook kan bly wees, en kan weet, dat U die God is wat ons raak sien, wat na ons omsien, wat 'n saak met ons het, en daarom wil ons hele wese aan U rig, en tot U rig, om vir U die lof te bring, wat U alleen waardig is. U die heilige God, wat oor die ruimtes van U heelal regeer, U wat oor die tye van alle ewigheid is en was en steeds sal wees. Ons stamel by die gedagte dat U groter as tyd en ruimte is, maar ons dank U, Here, dat ons weet dat U vir ons so lief gehad het, al is ons maar stoffie op die weegskaal, dat U in U saak met ons, selfs U seun vir ons gegee het, om vir ons te kom sterf en vir ons op te staan. Ons dank U, Here, dat Hemelvaart vir ons ook kan rig na daardie bewustheid van ons Here Jesus, wat die regerende koning is, wat aan U regterhand gaan sit het. En juis ook in hierdie dae waar dinge vir ons baie vreemd is, vra ons dat U ook vir ons die troos sal gee van hierdie regering van ons Here Jesus, waar ons ook op weg is na die viering van Pinkster en die uitstorting van U Heilige Gees, wil ons vra vir die werking van U Gees om juis dit opnuut elke oomblik en elke dag in ons harte te bevestig, ons sterk te maak, ons voorwaarts te laat gaan as gelowige kinders wat werklik in U diens opgewonde lewe. Onse Vader, ons bid ook vanmôre vir almal wat saam met ons is, en ons luister vir elke gemeentelid. Ons weet dat U die omstandighede ken in elke huis en elke hart. Ons wil vra, troue Vader, dat U asseblief vir ons mense sal vashou. Ons dink besonder aan hulle wat siek is, aan hulle wat moeilike tye deurgaan. Wil U asseblief gee, troue Here, dat U beskikkende hand op 'n besondere manier ervaar word ook in hierdie tye. Hemelse Vader, ons wil ook kom bid as kerk vanmôre, dat U dit ook so sal beskik, dat ons weer by mekaar kan kom. Want Here, ons het hier die behoefte om saam met mekaar te wees, en die gemeenskap van die gelowiges ook te kan beleef. Ons weet dat U Here is, wat altyd ook die beste weet, maar ons pleit ook vir U beskikking hierin. En daarom, Here, as ons praat van die beste weet, dan weet ons U is ook die een wat vir ons rig in ons hele lewe. En U doen dit deur die woord, en U woord is vanmôre ook vir ons opnuut die lig wat vir ons die pad moet bestraal. Daarom vra ons dat U dit ook deur die werking van die Gees sal stilmaak. Ons bid vir die duidelikheid van U woord. Ons bid dat die saad wat gesaai word op goeie grond sal val, en dat U Gees ook daardie grond sal voorberei.
Ons bid daarom dat U self sal spreek. Alles vra ons in die naam van ons Here Jesus, ons Koning en ons Verlosser. Amen. Geliefdes, Handelinge 1 vanaf die 6de vers. En die wat by mekaar gekom het, vra hom toe en sê, Here, gaan U in hierdie tyd die koninkryk van Israel weer oprig? Dit is die disippels wat by mekaar gekom het op die Olyfberg, waar die Here Jesus hulle heen bestel het. En hy antwoord hulle, vers 7, dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterste van die aarde. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. En toe hulle nog stip na die hemel kyk, terwyl hy weggaan, staan daar 2 manne in wit klere by hulle wat sê, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Ons gaan tot sover lees, geliefdes, ons gebed dat die Here hierdie woord in ons harte sal bevestig. Ons teksgedeelte vir môre, vers 9. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. En 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. Liewe gemeente, ons het donderdag Hemelvaart gevier. En dit het alles gebeur, soos ons ook gelees het vanmôre in vers 9, toe 'n wolk hom voor hulle oë weggeneem het. Die Hemelvaart, geliefdes, is egter in baie opsigte 'n ondergewaardeerde gebeurtenis wat die kerk partykeer in verleentheid laat. So half laat met die vraag, wat maak ons met Hemelvaart? Wat beteken Hemelvaart vir ons? Maar 'n mens wonder egter, geliefdes, of die manier hoe ons die Hemelvaart sien, nie dikwels bydra tot die wanbegrip wat ons oor Hemelvaart het nie. Want ons skep baie keer die beeld van Jesus wat een of ander ruimtereis ondergaan het. Hy wat weggevaar het en iewers in die ruimte van die hemele gaan bly het. Ver weg, weg hier van die aarde, uit na die ruimte toe. Nie dat hy dit nie kon doen nie, want hy is immers die Here van die ganse heelal. Daar's geen hoekie in hierdie ruimte heelal wat die Here nie ken nie. Hy is immers God. Maar liewe broeder en suster, daar moet meer wees in hierdie wolk wat die Here Jesus weggevat het, as bloot dat dit 'n ruimtetuig was waarop die Here 'n ruimtereis onderneem het. Want ons weet dat die Here het nie 'n wolk nodig gehad om hom weg te neem nie. Hy het immers by verskeie geleenthede na sy opstanding het hy verskyn en dan weer verdwyn. Dink byvoorbeeld die aand met die Emmausgangers wat hy saam met hulle geëet het en die brood gebreek het en gedank het, en die volgende oomblik toe was hy weg. Aan die disippels wat agter geslote deure vergader het, en dan die volgende oomblik dan staan die Here Jesus in hulle midde en tussen hulle. Ook by die Hemelvaart kon dit tog baie maklik gebeur het. Hy kon gegroet het, sy laaste onderwysings gegee het en net verdwyn het. Maar tog nie. Die Bybel sê dat hy deur 'n wolk
weggeneem word. Wat is dit dan met die wolk? Kom ons noem dit die teologie van die wolke. Deur die hele Bybel, liewe broeder en suster, openbaar die Here homself telkens in wolke. En word wolke daarom ook 'n goddelike simbool van sy teenwoordigheid. Die eerste keer wat die Here Jesus, of wat die Here hom so openbaar in die wolke, was toe hy met Noag 'n verbond aangegaan het, net na die groot vloed. En dan lees ons in Genesis 9 vers 13, wat die Here sê, my boog gee ek in die wolke, dit sal 'n teken wees van die verbond tussen my en die aarde. Ja, na hierdie verskriklike gebeure van die uitwissing van die aarde, kom die Here as 'n teken van sy genade en sy teenwoordigheid. Hy sal nie weer die aarde op so 'n wyse verwoes nie. Waar die Here dan weer sy teenwoordigheid deur 'n wolk op 'n besondere manier illustreer, is met die uittog uit Egipte. Hierdie groot gebeure in die volk se geskiedenis, waar die Here hulle uit 'n slawehuis uit gaan haal. En toe hulle uit die slawehuis uitgaan, is dit nie dat die Here vir hulle sê, daar is die pad, gaan nie. Of dat die Here vir hulle sê, julle is nou vry, doen dit op julle eie nie. Maar in Eksodus 13 vers 21, en die Here het voor hulle uitgetrek, bedags in 'n wolkkolom om hom op die pad te lei, en s'nags in 'n vuurkolom om hulle voor te lig, sodat hulle dag en nag kon trek. Dag en nag. Maar in die dag, hierdie wolkkolom. Nou hierdie wolk was nie maar net 'n beskerming teen die son gewees nie, dit ook, maar dit was die voorstappende teenwoordigheid van die Here wat hulle die toekoms ingeneem het. Waarheen gaan hulle? Wat lê voor? Wat is by die volgende draai? God weet. En daarom stap hy voor in die teenwoordigheid van hierdie wolk. En vir die hele woestynreis sou die Here op hierdie besondere manier teenwoordig in die volk se lewe gewees het. As die wolk beweeg, dan het die volk laar opgeslaan en getrek. As die wolk gaan stil staan, dan stop hulle en hulle slaan laar op, Numeri 9 vers 17. En so dikwels as die wolk van die tent af optrek, het die kinders van Israel daarna weggetrek, en op die plek waar die wolk rus, daar het die kinders van Israel laar opgeslaan. Dit was so bewuslike teenwoordigheid van die Here by hierdie volk, dat Moses byvoorbeeld getuig in Numeri 14 vers 14, dat die volke van die land waarheen hulle op pad het, gehoor het van hierdie Here. Hulle het gehoor dat U Here in die midde van hierdie volk is, dat U Here duidelik waarneembaar verskyn, dat U wolk oor hulle staan en in 'n wolkkolom voor hulle uittrek bedags en in 'n vuurkolom by nag. Die volke, die heidene kon sê, ons het gehoor, die Here is by julle. Die profeet Nehemia wat ook getuig van hierdie goddelike genade van God in die teenwoordigheid van die wolk. Nehemia 9 vers 18. Selfs toe hulle 'n gegote kalf vir hulle gemaak het en gesê het, dit is jou gode wat jou uit Egipte laat optrek het, en hulle groot afskuwelike dinge gedoen het, het U in die groote barmhartigheid hulle tog nie verlaat in die woestyn nie. Die wolkkolom het nie bedags van hulle gewyk om hulle op die pad te lei nie. God se teenwoordigheid wat hier sy genade wys van 'n volk wat hy gaan haal het in 'n slawehuis. En as die Here sy wet aan die volk gee en Moses op die berg verskyn, dan verskyn hy ook daar in 'n wolk, Eksodus 19, met donderslae en blitse en 'n swaar wolk op die berg. En as Moses later weer op die berg klim om die verbondsbepalinge van die Here te kry, Eksodus 24, het 'n wolk die berg oordek, en die heerlikheid van die Here het op die berg Sinaï gebly, en die wolk het dit 6 dae lank oordek. As Jesus by geleentheid saam met Petrus en Johannes en Jakobus
vir hulle iets van die hemel gaan wys het, by die verheerliking op die berg, Matteus 17, en hulle daar vir Elia en Moses ontmoet, dan herinner dit so sterk aan die wetgewing by Sinaï, en ons lees dan 'n helder ligte wolk oordek hulle met eens, en daar sê 'n stem uit die wolk, dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. Luister na hom. Soos God se wet op Sinaï in die wolke teenwoordigheid gegee word, so is die vervulling in Christus so duidelik hier op die berg van verheerliking. Daarom luister na hom, want die volkome vervulling in Christus Jesus. En alles vind plaas in 'n wolk. Ook op 'n besondere manier, geliefdes, lees ons in Eksodus 40, toe die tabernakel opgeslaan word, dat God in 'n wolk op die tabernakel neergedaal het. Weereens die tabernakel, God se teenwoordigheid. Kan dink al hierdie tente wat daar in die woestyn staan, en dan sê die Here, ek wil ook 'n tent hê hier in die middel van julle, en die tabernakel word dan gebou, en as hy opgeslaan word, Eksodus 40 vers 34, toe die wolk die tent van samekoms oordek, en die heerlikheid van die Here het die tabernakel vervul, sodat Moses nie in die tent van samekoms kon ingaan nie, omdat die wolk daarop gerus en die heerlikheid van die Here die tabernakel vervul het. Hier het hulle weer die Godsteenwoordigheid beleef met 'n wolk, en die tabernakel die simbool van God se teenwoordigheid. En in Jesus, broeder en suster, word hier die goddelike tabernakel natuurlik ook weer die volle teenwoordigheid van God vervul. As die apostel Johannes in sy evangelie skryf, Johannes 1 vers 14, en die woord het vlees geword en het onder ons gewoon, dan staan daar letterlik, en die woord het onder ons tent opgeslaan. U sien, broeder en suster, hoe hier die voortdurende teenwoordigheid van God is. En ook later as Salomo die tempel bou, en die dag met die inwyding, as die priesters die ark van God in die tempel indra, dan word die goddelike teenwoordigheid juis gewys deur die beeld van 'n wolk. Want toe die priesters, 1 Konings 8 vers 10, uit die heiligdom uitgaan, het die wolk die huis van die Here vervul. En die priesters kon vanweë die wolk nie staan om diens te doen nie, want die heerlikheid van die Here het die huis van die Here vervul. God is teenwoordig, ook as sy tempel ingewy word. En hoe teenwoordig is God nie ook, as ons in die Nuwe Testament hoor hoe die Here vir ons in 1 Korintiërs 3 vers 16 sê, weet julle nie dat julle 'n tempel van God is, en die Gees van God in julle woon nie. As iemand die tempel van God sken, sal God hom sken, want die tempel van God is heilig, en dit is julle. So die teenwoordigheid, wat dan in die Nuwe Testament juis ook deur die Gees, terwyl ons in hierdie tyd ook gereed maak om die Pinksterfees te herdenk. Nou broeder en suster, dit is aangrypend, hoe hier die wolke kruisbestuiving oor die hele Bybel heen is, en elke keer is die boodskap die heerlikheid van die goddelike teenwoordigheid. Daarom moet ons verstaan, dat die wolk op Hemelvaartdag nie maar net 'n ruimtetuig was wat Jesus vervoer het nie, maar dit was by uitstek die boodskap van goddelike teenwoordigheid, die teenwoordigheid van God in sy volle heerlikheid. Daarom kan ons die belofte van Jesus in Matteus 28 vers 20 verstaan, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. As dit die Here se belofte is, juis ook op sy hemelvaart, dan kan ons toch nie die wolk sien wat vir Jesus weggeneem het, iewers verheen nie. Ons Here Jesus het nie ander kan die wolke gaan bly nie, maar juis in die simbool van die wolk sy volle teenwoordigheid aan ons gelaat. Daarom kan ons Hemelvaart en Pinkster nie sonder mekaar sien nie. Eerskomende Sondag herdenk ons die uitstorting van die Heilige Gees, en dis juis die boodskap van goddelike teenwoordigheid. Johannes 16 vers 7, dan sê die Here Jesus, maar ek sê vir julle die waarheid, dis voordelig dat ek weggaan,
Want as ek nie weggaan, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Op 'n besondere wyse word God teenwoordig by ons. En dit is deur hierdie Heilige Gees wat ons harte dan kan bely. Jesus is Here. Die apostel Paulus skryf in 1 Korintiërs 12 vers 3. En niemand kan sê dat Jesus die Here is nie, behalwe deur die Heilige Gees. Eers as hierdie noue teenwoordigheid van God in ons lewe is, liewe broeder en suster, dat ons daardie belydenis kan uitroep om te sê, Jesus is Here. As ons dus die wolk van Jesus op Hemelvaart sien, is dit allermins 'n weggaan wolk. Dis allermins 'n ruimtetuig wat Jesus weggeneem het, maar dis 'n wolk van goddelike teenwoordigheid. Jesus is by ons. Sy werk op aarde, sy dood, sy opstanding, sy vernedering vir ons, sy skuld wat hy vir ons betaal het, of ons skuld wat hy vir ons betaal het, sy oorwinning oor die dood en die Satan. Dis nie maar net werk wat hy klaar gemaak het hier op aarde, en nou is dit maar net 'n historiese gebeurtenis wat iewers agterbly op die aarde, of 'n mooi storie wat iewers in die bladsye van die Bybel staan nie. Maar deur die teenwoordigheid van God in ons lewe, liewe broeder en suster, word dit lewend en werklik, bevrydend en lewegewend. Dis die werk van Jesus wat sin in ons lewe gee, wat vir my daardie betekenis in die lewe gee om te sê, ek kan voortgaan, want God is hier teenwoordig. Dis betekenis, sin in ons lewe, juis vanuit sy regerende teenwoordigheid. Want Jesus regeer. Hy het die regterhand posisie van die Vader gaan inneem om te regeer. Teenwoordig. Nou die volheid hiervan, liewe broeder en suster, oor hierdie regerende teenwoordigheid, om dit te verstaan, kan ons na Daniël 7 toe gaan. Daniël 7 kry ons waar Daniël verskillende naggesigte, visioene, drome gehad het, en dit gaan oor wêreldse koninkryke wat die een op die ander volg en magshonger is en met magshonger regeer en wat gruwelik regeer en ook die volk van die Here wou uitroei. Dit was veral die geweldige wreedheid van iemand soos die Griekse heerser Antiochus IV Epiphanes wat in hierdie tyd onder andere 'n vark gaan offer het in die Here se tempel in Jerusalem aan sy god Zeus. En op daardie wyse so onteerend teenoor God opgetree het. Nou die ironie is dat hy vir homself die naam Epiphanes gegee het, wat God verskyning beteken. Epiphanes wat eintlik maar dat hy daarmee sê, so het God op aarde gekom, deur hom. Maar dan te midde van al hierdie naggesigte en hierdie politieke drama en hierdie magte en hierdie koninkryk, dan lees ons in Daniël 7 vers 13. Daniël sien, met die wolke van die hemel, het een gekom, soos die seun van 'n mens. En hy het gekom tot by die oue van daar, dis die Vader, en hulle het hom nader gebring voor hom, en aan hom is gegee heerskappy, en eer en koningskap, en al die volke en nasies en tale het hom vereer. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy wat nie sal vergaan nie, en sy koninkryk een wat nie vernietig sal word nie. Wat 'n profesie, liewe broeder en suster. Reeds Daniël kan hierdie troos bring midde in hierdie geweldige onsekere omstandighede in 'n wêreld met magte en kragte. Is dit niemand anders as Jesus Christus, as die oorwinnaar wat die regterhandsposisie van die Vader inneem en aan wie mag oor alles gegee word. Maar het jy gesien, Johannes sien hom, die seun van die mens, op die wolke kom. Daarom is Hemelvaart se wolk nie 'n weggaan wolk nie, 'n wegvat wolk nie, maar 'n wolk van goddelike teenwoordigheid. Liewe broeder en suster, elkeen van ons worstel met dinge in ons lewe.
Dinge wat jy dalk vir mense vertel en met ander mense deel, dinge wat jy in die hart alleen maar bære en worstel. Almal van ons is partykeer minder, meer bang, onseker, bekommerd, in groot mate ook in hierdie grendeltyd, waar ons oor baie dinge onseker is. Maar dis juis in die wolke teenwoordigheid van die Here wat ons die absolute troos kan kry van God wat hier is. En Jesus is hy by ons. Want die wolk vertel van goddelike teenwoordigheid. Deur die Gees is hy in ons. En juis in hierdie teenwoordigheid neem die Here ons elke dag aan die hand en sê, kom ons stap hierdie pad, moenie bang wees nie, kom saam, want die Here lei ons na 'n plek toe wat hy gegaan het om vir ons voor te berei. Here Jesus het gesê, in die huis van my Vader is daar baie woorde, ek gaan om vir julle plek te berei. En ja, as Jesus eendag weer kom om in sy finale en volmaakte teenwoordigheid te bring, dan is dit inderdaad ja, weer op die wolke. Want so getuig die engele in vers 11, hierdie Jesus sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Ons lees in Openbaring 1 vers 7, kyk hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het en al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf, ja, amen. En dan die heerlike proklamasie, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, sê die Here, wat was, of wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Sien jy die omvouende teenwoordigheid van God, die Alfa en die Omega, die begin en die einde, wat is, wat was, wat kom. Geliefdes, wanneer die lewe vir ons druk, wanneer ons onsekerheid baie word, wanneer ons alleen voel of ons in 'n toestand is waarby ons nie kan uitkom nie. Onthou, Hemelvaart vertel van goddelike teenwoordigheid. Hy is immers Immanuel, God met ons. Amen. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons die troos kry. Hy is by ons. Hy is saam met ons. Ons sal nooit hoef te vrees in hierdie lewe nie. O Here, stuur die Gees, die waarheid, dat hy ons lei. En ons wil in besonder dan ook bid vir hierdie week se Pinkster wat voorlê, dat hy ook dit ryklik sal seën, sodat die woord met krag sal leef en uitgestraal sal word. Ons prys die Here, ons loof U naam, in Jesus se naam. Amen. Liewe gemeente, ons gaan ten slotte vanmôre sing Gesang 219. Gesang 219, daarvan die eerste vers. Ons wil net vir u weer daarop wys, dat na die diens sal die bankbesonderhede en die SnapScan kode sal op die skerm verskyn. Ons vra dat u ook die dankoffer op daardie wyse ook sal bring, want op hierdie wyse wat ons ook vir die Here dank gee vir sy groot genade, want dit is juis in die teenwoordigheid, as gevolg van die teenwoordigheid van God, dat ons ook geseën word, ook na die stoffelike behoeftes. Ten slotte dan Gesang 219, oorwinnend gaan hy na sy woning in goddelike majesteit, op 'n wolk voor mense oë. Hy is oorwinnaar, Redder, Christus, Heer. Gesang 219 daarvan vers 1. Alle volke, lof die God.
Oorwinnend gaan hy na sy woning, in goddelike majesteit, op 'n wolk voor mense onpeilbaar deur die hemelvaart, waar hy omhoog in heerlikheid aan God se regterhand hou hy sy werk in stand. Loof die koning, buig voor hom neer, bring aan hom eer, oorwinnaar, redder, Christus Heer. Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy wonderlike teenwoordigheid. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van U, o God, en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van ons wees en bly. Amen.